Hallo aan elke mama op hierdie baie spesiale dag, Moedersdag 2024. Moeders is so kosbaar, mamas is so geliefd en op hierdie dag is dit so lekker om net julle te vier en net elkeen van julle te kan liefhê en te kan bederf op hierdie besondere dag. Ek wil 'n spesiale gedagte met jou deel, net vir 'n oomblik op hierdie spesiale dag, want ek weet Moedersdag is vir almal 'n dag van feesvier, van net harte wat vol is en oorloop van vreugde nie. Dit is soms ook 'n hartseer dag. So ongeag waar jy jouself bevind op hierdie Moedersdag, of jy 'n mamma is met 'n klomp klein goed in die huis nog, of dalk 'n ouma is, of dalk is vandag 'n dag waar jy verlang na iemand wat dalk nie meer daar is nie, dalk 'n mamma wat nie meer in jou lewe is nie, of dalk is jy 'n mamma of 'n ouma wat dalk nie meer 'n kind in jou lewe het nie. Of die kinders is ver, of mamma of ouma is ver, ongeag waar en hoe jy jouself bevind op hierdie spesiale dag, het ek 'n woord wat ek graag met jou wil deel. Want nie net is jy kosbaar vir die mense om jou nie, God sien jou raak. En God weet presies waar jy is en wat in jou hart aangaan, al sê jy dit vir niemand nie, op hierdie Moedersdag. So net voor ek hierdie gedagte met jou deel, kom ons bid vir 'n oomblik saam. Vader, baie dankie vir hierdie kosbare spesiale dag waarin ons al ons mamas kan vier. En soos ek nou gesê het, is ek so bewus elke jaar op Moedersdag dat dit 'n dag is van gemengde gevoelens. En vir elke een wat nou hierdie boodskap luister, dankie dat U 'n God is wat harte ken. Dankie dat U 'n God is wat bewus is van elke emosie wat dalk nooit eens gesê word nie, maar dankie dat U 'n God is van steeds naby. En ek wil bid vir hierdie oomblik waar ons om U woord sit. Heilige Gees, mag U harte kom bemoedig, kom kalm maak, of dalk net waar harte oorloop van dankbaarheid, dankie dat U daardie harte en daardie dankbare harte ook sien. Ons bid U seën op hierdie oomblik in Jesus naam. Amen en amen. Deel met jou sekerlik die bekendste ma van alle tye. En dit is Jesus se ma, Maria. Hierdie tiener meisie wat ons van lees daar in Lukas 1 wat hoor dat sy gaan swanger raak, dat sy 'n seentjie in die lewe gaan inbring. En ek kan myself vir 'n oomblik indink hoe hierdie tiener meisie moes gevoel het, hoe oorweldig sy moes gewees het. En dalk was jy as 'n mamma ook so oorweldig toe jy gehoor het dalk dat jy swanger is, of dalk 'n ouma toe jy hoor dat jy 'n ouma gaan word en daar's 'n kleinkind op pad. Miskien was jou omstandighede seer of stikkend of moeilik. En hier is 'n Maria. En ek wil jou vat na Lukas 1 vers 38 toe, want toe Maria hierdie nuus hoor, toe die engel Gabriël na toe kom, vir sê dat sy gaan swanger wees, dat sy 'n seentjie in die lewe gaan bring, dat sy moet Jesus noem, maak sy 'n stelling. En ek wil net hierdie een skrif met jou deel, want ek dink dit is so belangrik, veral in tye, en selfs in tye, wanneer dit moeilik gaan, en wanneer dinge nie vir jou sin maak nie, dat hierdie skrif jou anker, soos dit vir Maria geanker het, in daardie tyd dalk van baie onsekerheid, toe sy die nuus moes hoor. Lukas 1 vers 38 sê die volgende: Maria het geantwoord: Ek is die Here se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. Mag alles wat jy gesê het waar word. En die engel het weggegaan. Maar daardie gedeelte: Ek is die Here se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. 'n Tiener meisie, geoorweldig dat sy die seun van God in die lewe gaan inbring. In 'n tyd waar sy nie getroud is nie, in 'n tyd waar 'n tiener swangerskap absoluut taboe was, iets wat nie moes gebeur en glad nie aanvaar was in die samelewing nie. En hierdie is haar reaksie. Hierdie is haar antwoord waar sy 100% vertrou op God se wil. En dat sy sê, ek is gewillig om te aanvaar wat U ook al wil hê. Ek is reg, ek sal dit aanvaar. En soms is ons so oorweldig, want mamas, julle sal weet, soms gebeur die lewe en daar's seer en stikkend. Soms staan jy by 'n siekbed, soms staan jy by 'n sterfbed van jou kind. Dalk staan jy as kind by die sterfbed of siekbed van jou mamma. Maar die lewe gebeur en die stikkend en die seer gebeur, en in Maria se lewe was dit ook so. Sy het hierdie woorde gesê toe sy gehoor het sy gaan swanger word. Maar daar was 'n dag, jare later, waar sy by 'n kruis staan
en waar sy sien hoe hierdie geliefde seun van haar, wat sy in die lewe moes inbring, moes grootmaak, waar hy 'n baba was, waar sy hom moet voed en versorg, 'n kleuter, 'n besige seentjie wat rondhardloop, wat 'n tiener seun geword het, wat sy moes grootmaak. Hierdie geliefde seun van haar hang na 'n kruis. Daar in Johannes 19 vers 25 sien ons hoe Jesus se ma Maria, Maria Magdalena, die ander vrouens, die disippels daar staan en die trane moes rol oor die wange van 'n ma wat haar seun sien sterf. Daarom weet ek, as mamas hierdie boodskap luister, daar's seer en daar's hartseer in jou hart dalk ook vandag en dalk baie bekommernis. En wat as hierdie kruisoomblikke soos vir Maria, jou seer oomblikke. Wat as hierdie oomblikke gebeur? En ek weet dit lyk anders vir elkeen, maar wat maak jy as daardie oomblikke gebeur en absoluut niks maak sin nie? Wat doen jy? Wat sê jy? Waaraan hou jy vas in hierdie donker oomblikke? Ek wil hierdie skrif herhaal van vanoggend. Lukas 1 vers 38. Jy besef en jy sê wat Maria gesê het rondom God se wil. Want as Maria nie iets verstaan het van God se wil vir haar lewe en vir haar kind se lewe nie, en as sy nie hierdie engel Gabriël so geantwoord het nie, sou Maria nie kon staande bly by die kruisoomblik, die seer oomblik, die stikkende oomblik. Sy sou nie daar kon staande bly nie. Maar sy moes die saak uitmaak toe sy hoor dat sy gaan swanger raak, rondom God se wil en dat wat ook al God se wil is en hoe sy wil ook al lyk, sy sal daarby berus. Sy sal daarby inval en sy is gewillig om dit te aanvaar. En wanneer jy vandag by 'n moeilike kruis seer oomblik staan, is dit al hoe jy as mamma, as ouma gaan staande bly, is om vas te hou in hierdie selfde wete waaraan Maria vasgehou het. Maria sien hoe haar seun sterf. Maar sy sien ook God se plan vir haar kind uitspeel. Ja, hy sterf aan die kruis, maar hy staan weer op. Sy sien hoe God se plan met die hemelvaart uitspeel. Sy sien hoe God se plan met die uitstorting van die Heilige Gees uitspeel. En ek wil vandag vir jou vra, mamma, wil jy nie op 'n plek ook kom waar jy soos aan Maria van ouds God 100% vertrou met sy wil vir jou lewe en ook jou kind en jou kleinkind se lewe nie? Want dis al hoe jy gaan berusting vind by dinge wat jy nie verstaan nie. Dis al hoe jy gaan kan aanvaar die seer oomblik, die stikkende oomblikke waar jy soms met lewe of selfs dood gekonfronteer gaan word. Dis al hoe jy gaan staande bly in jou donkerste oomblikke. Soms maak die lewe nie sin nie, maar God maak sin. Soms word iets weggeruk, soms word iemand weggeruk. God sal nooit van jou af weggeruk word nie. Hy sal nooit wegstap nie, hy sal nooit sy rug draai nie. So wat jou behoefte ook al is op hierdie Moedersdag, dalk is 'n dag van feesviering in jou hart loop oor van dankbaarheid. Mag daardie dankbaarheid aan God gerig word. Dalk het jy baie vrae van, Here, ek verstaan nie. Here, hoekom? Mag jy elke hoekom ook na God toe rig, want hy is die een wat verstaan, hy is die een wat die antwoorde het, en hy is die een wie se wil ek en jy in ons lewens moet aanvaar en sê, Here, ek is gewillig om te doen, te wees, wat u ook al wil hê ek moet doen en wees. Ek wil saam met jou bid. Vader, dankie dat ons op hierdie Moedersdag net kan rustig raak vir 'n oomblik. Elke mamma hart, elke ouma hart, en selfs ons as papas, as manne se harte ook. Almal wat dalk luister en dalk nie 'n mamma is nie. Mag ons rustig raak en mag ons luister na hierdie woorde van 'n Maria van ouds. Here, wat U wil ook al is, Here, ek is gewillig, ek is bereid om dit te aanvaar, want ek weet U wil vir my is die mooiste. U wil van my is die beste, al maak niks sin nie. My God is goed, my God is getrou, en hy sal my deurdra, my beskerm, my vang as dit nodig is, my ophelp as dit nodig is, maar my God sal altyd met my wees, ongeag omstandighede en ongeag wat ek beleef. Vader, help elkeen vandag om hierdie wete, hierdie waarheid in ons harte styf vas te maak. Dankie Heilige Gees, dat U ons help om hierdie waarheid styf vas te maak in ons harte. Mag U seën rus op elke huis, op elke hart, op elke mamma, op elke ouma, op hierdie kosbare Moedersdag 2024. Ons gee U al die eer, ons bid vir al die dinge in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.
Mamas, mag jy 'n geseënde 2024 Moedersdag beleef. Totsiens.